Soos tyd verbygaan, voel Rochelle Du Plessis dat hoop ook verbygaan. Die vinnigste manier om enige iemand uit 'n donker groef te lig, is met 'n nuwe sprankel voorkoms. Op die ouderdom van 27, toe lyk dit my lewe soos 'n sneeubal. Ek het gevoel ek het weer lus vir die lewe nie. Dis Glam Guru hierdie Sondag aand 5:30 op Kyknet. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.